Vandag gaan ons leer van die geheimsinnige luiperd, 'n ongelooflike kat wat stil jag, hoog klim en vinnig spring. Luiperd se kleur hang af van hulle omgewing. Die luiperds wat ons hier in Suid-Afrika ken, is gewoonlik so 'n geelerige bruin met swart kolle. Die luiperd is die kleinste dier van die groot vyf. Die luiperd se kolle is baie goeie kamouflering in die skadu van bome. Luiperds sal dikwels op 'n boomtak vir bokke, vlakvarke, bobbejane en ander prooi lê en wag en dan die prooi uit die boom bespring. Luiperds is soos die meeste katte nagdiere. Hulle jag in die nag en slaap meestal in die dag. Om hulle vangs teen ander roofdiere te beskerm, sleep hulle dit in 'n boom in. Luiperds is ongelooflik sterk en kan prooi wat meer weeg as hulle by bome optrek. Die wyfie het gewoonlik 2 of 3 welpies in 'n werpsel. As hulle klein is, is hulle grys en sy steek hulle in gate in die grond weg totdat hulle oud genoeg is om uit te kom sodat hulle kan leer jag. Die welpies bly gewoonlik 2 jaar lank by hulle ma. Daarna beweeg elkeen in sy eie rigting en is die luiperdwyfie weer alleen. Die kolle op 'n luiperd word in klein groepies gerangskik wat as rosette bekend staan. Elke luiperd se kolle is uniek. Hulle is ook sterk swemmers en baie tuis in die water. Hulle sal maklik in riviere en damme gaan soek na vis, krappe en ander diere wat in en rondom die water woon. Luiperds kan baie goed in die nag sien. Hulle kan 7 keer beter as mense sien in die donker. Hulle sterte kan tot 1 meter lank wees. Wat 'n pragtige en ongelooflike dier. Nou weet jy alles van die luiperd se jag, sy boomklim en hoe hy oorleef in die wild. Dankie dat jy saam gekyk het. Like.